In Jeremiah 1 vers 5 sê die Here vir Jeremiah, "Before you were even in your mother's womb, I knew you." Né? Fast forward na Matthew 7 verse 23. But Jesus said, "Depart from me, I never knew you." Wat? Het klink so, het kan contradictory wees, maar nee, het is nie. Kyk, luister mooi, masker. Daar is 'n sekere weergawe van jou. Sekere purpose, 'n sekere destiny, 'n sekere pad wat uitgelê is vir jou in direksie wat jou lewe moes gaan. Ons het gekies om self te 4x4 van die teerpad af wat die Here vir ons uitgelê het, spesifiek, spesiaal net vir ons uitgelê het. Ons het self besluit om van die pad af te gaan. En dan wonder ons soms, hoekom kom dinge nie vir ons reg nie? Hoekom werk dinge net nie uit vir ons nie? Maar ons het self gekies om van die pad af te gaan. Regtig. Jy het die vrye wil gebruik wat die Here vir jou mee geseën het. Hy kan vir jou 'n slaaf gemaak het aan sy liefde. Maar nee, die Here het vir jou vry wil gegee om vrywillig te kies om vir hom te dien, om vrywillig te kies om vir hom te eer, om vrywillig te kies om vir hom lief te hê. So, vra jouself, is ek die persoon wat die Here in gedagte gehad het ek moes wees? Doen ek die dinge wat die Here wil hê ek moet doen? Lei ek my lewe volgens sy wil? Dis mense soos baie vinnig die Here te bevraag, U, hoekom dit aan my gebeur het? Hoekom het U dit toegelaat? Ons besef nie dat ons het self van pad af vrywillig gegaan met ons eie vrye wil wat hy vir ons gegee het. Het ons gekies ons eie dom besluit te gaan gemaak en later vir hom gaan bevra, Here, hoekom het U dit toegelaat? Here, hoe kan dit aan my gebeur? Here, is U nie meer lief vir my nie? Die weergawe wat jy van jouself gemaak het. Onthou, al die besluite wat vir jou in wie jy vandag is,